Esegiel 4, voorspelling van die toekomstige beleg van Jerusalem. En jy, mensekind, neem vir jou 'n baksteen en sit dit voor jou neer en teken daarop 'n stad, naamlik Jerusalem. Maak dan 'n belering daarteen en bou forte daarteen en gooi 'n wal daarteen op en stel laars daarteen op en lê stormramme daarteen aan rondom. Verder neem jy vir jou 'n eysterpen en sit dit as 'n eystermuur tussen jou en die stad en rig jou aangesig daarop. En dit sal beleer wees en jy moet dit beleer. 'n Teken is dit vir die huis van Israel. Gaan lê ook op jou linkerkant en sit daarop die ongeregtigheid van die huis van Israel. Volgens die getal dae wat jy daarop lê, moet jy hulle ongeregtigheid dra. En ek lê jou die jare van hulle ongeregtigheid op, volgens die getal dae, 390 dae, dat jy die ongeregtigheid van die huis van Israel moet dra. En as jy met hierdie dae klaar is, moet jy vir die tweede keer op jou regterkant gaan lê en die ongeregtigheid van die huis van Juda dra, 40 dae lank. Vir elke jaar lê ek jou een dag op. En op die belering van Jerusalem moet jy jou aangesig rig, terwyl jou arm ontbloot is, en jy moet daarteen profeteer. En kyk, ek sit vir jou toue aan, sodat jy jou nie kan omdraai van die een kant na die ander nie, totdat jy klaar is met die dae van jou belering. En neem jy vir jou koring en gars en boontjies en lensies en broodmanna en speld en gooi dit in een skottel en maak vir jou daarvan brood, volgens die getal dae dat jy op jou sy lê. 390 dae moet jy daarvan eet. En jou voedsel wat jy moet eet, sal in gewig wees 20 sikkels elke dag. Van tyd tot tyd moet jy dit eet. Jy moet ook water by die maat drink, die 6de deel van 'n hin. Van tyd tot tyd moet jy dit drink. En as garskoeke moet jy dit eet en dit op die mis van mense drek bak voor hulle oë. Toe sê die Here: So sal die kinders van Israel hulle brood onrein eet onder die nasies waarheen ek hulle sal verdrywe. En ek sê: Ag Here, Here, kyk, my siel is nooit verontreinig nie. En ek het van my jeug af tot nou toe geen aas of iets wat verskeur is geëet nie. En daar het geen bedorwe vleis in my mond gekom nie. Toe sê hy vir my: Kyk, ek het vir jou beesmis gegee in plaas van mensedrek. Daarop moet jy jou brood klaarmaak. Ook het hy vir my gesê: Mensekind, kyk, ek verbreek die staf van die brood in Jerusalem, en hulle sal brood by die gewig en met kommer eet, en water by die maat en in stomme smart drink, sodat hulle gebrek aan brood en water het, en die een met die ander verstom staan en in hulle ongeregtigheid wegkwyn.